Boy, welkom aan elkeen wat by ons geloofswoord ingeskakel is. Ons begin vandag met 'n nuwe reeks en ons het verlede week saam gekyk na alles wat daar in Japan gebeur met Japan Missie saam, voor dit gekyk na die verskillende name vir God soos wat ons dit in die Hebreeuse en Griekse tekste kry en wat dit uiteindelik vir ons kom leer en kom sê van wie die Here ook is wanneer ons hom aanspreek op hierdie maniere. Ons het ook dan getuienis ek ons saam luister wat 'n voorreg is en 'n totversterking van ons geloof is. En ons dank die Here vir geleenthede soos hierdie waar ons van enige plek af saam kan inskakel en rondom sy woord kan vergader, daarna kan luister en 'n boodskap saam met ons kan vat sodat ons meer sy lig en sy beeld in hierdie wêreld kan gaan wees. Ons begin vandag met 'n nuwe reeks. Die reeks is getitel sien raak. En die reeks gaan daaroor dat ons in ons alledaagse lewe klop dinge raak sien en net in die verbygaan dit raak sien, nie eintlik vreeslik dink daaroor nie maar om dinge wat ons daagliks mee te doen het, dinge wat ons daagliks rondom ons sien, om daardie beelde te assosieer met dit wat die Here ook in sy woord vir ons kom leer, sodat elke keer wanneer ons daar verbyloop of dit raak sien, ons sal dink aan dit wat die Here ook vir ons dader kom sê dat ons sal onthou wie die Here is, wanneer ons hierdie alledaagse dinge ook rondom ons sien en rondom ons gebruik. Nou vandag se beeld is die volgende beeld 'n Beeld van skoenpolitoer. Nou dalk sit jy nou en skakel in van die huis af of van die werk af en jy wonder maar maar wat kan hierdie beeld van skoenpolitoer my nou van die Here leer? Ons kan dink aan aan die skoene wat ons politoer of dit nou mansskoene is, vroueskoene is, watse skoene ook al, swart, bruin, watter skoene ook al dit mag wees. Ons kan dink aan hierdie skoene as ons lewens ook en aan die politoer aan ons wat probeer om ons lewens agter mekaar te kry en 'n klomp dinge te noem te doen om om ons ons lewens uiteindelik so so goed as moontlik te kan leef en so so mooi as moontlik te laat lyk. Like. So politoer en politoer en baie keer dan gebeur dit dat daardie politoer op ons hande kom en dan kry ons die politoer oral en dit laat merke en oral waar ons vat aan dinge dan dan bly daardie merke ook op die ander goed agter waaraan ons vat. En soos dit ook in die lewe dat baie keer gebeur daar dinge met ons en ons verlede dinge wat gebeur het en hierdie merke bly daar dit bly so op ons hande dit bly op ons gesigte dalk selfs ons baie rof pole toer en soos ons vat aan aan verskillende goed smeer dit daaraan af dit het, het 'n invloed op dinge wat ons in hierdie lewe ook aanpak en probeer en dan lees ek die volgende gedeelte in Jeremia 2 vers 20 tot 22 Die sêde aan die 83 vertaling Jy het my gesag lankal verwerp jou van my losgemaak geweier om my te dien Jy het op elke hoë heuwel en onder elke groen boom aan tempel prostitusie deelgeneem en so die afgode gedien Toe ek jou geplant het as jy 'n goeie wingerdstok opreg gekweek maar hoe het jy nie verander in onkruit in 'n wilde wingerdstok nie Vers 22 Als jy was met loog of met hoe baie seep ek sal nog die vlekke van jou sonde sien sê die Here my God Nou in hierdie gedeelte soos ons kan aflei is die volk natuurlik vervreemd van God hulle het vergeet van dit wat die Here vir hulle geleer het meer spesifiek afgoderry hulle het hulle self oorgegee aan ander gode hulle het ander gode begin dien eerder as om die Here te dien en om van hom uiteindelik vergeet van sy sy wil vergeet, sy opdragte aan hulle vergeet. Hulle het vervreemd geraak van die Here hier. En wanneer die Here hier in vers 22 sê, ek sal nog die vlekke van jou sonde sien, sê die Here my God. Dan dink ons aan aan 'n lewe voor Jesus Christus, dan dink ons aan 'n lewe sonder Jesus Christus. Dan dink ons aan 'n lewe waar die vlekke van hierdie lewe 'n invloed het op ons lewens ook vorentoe. Waar die sondes wat ek en jy gedoen het, die sondes wat ons vandag steeds doen, ons daarvan weerhou om eintlik vir die Here te leef. Maar die Here vir ons leer deur Jesus Christus is dit ons nie hoef toe te laat dat die merke, die vlekke van ons sondes in die verlede, die dinge wat ons gedoen het, Ons hoffe tot alare dit ons toekoms beïnvloed of beïnvloed hoe ons ook vir hom leef nie want hy het deur Christus ons kon skoon was het ons kon skoon maak van hierdie vlekke van hierdie sonde van hierdie merke wat ek en jy ook het daar is Jesus Christus het daardie merke daardie sondes van ons lewe afgewas en staan ons met skoon hande voor hom en kan ons hierdie lewe aanpak sonder om toe te laat dat daardie merke van die verlede, daardie sonde van ons lewe ons lewens verder beïnvloed of oorheers. En dit is die boodskap wat die Here vir ons bring wanneer ons hulle toor ook raak sien. Wanneer ons baie dinge in ons lewens ook raak sien wat vir ons merke en vlekke laat. Die Here het ons reeds vergewe aan die kruis. Al wat hy vra is dat ek in hom toe sal kom en opreg met opregte harte voor hom sal kom staan sodat ons sy vergifnis kan beleef sodat sy vergifnis dit kan word wat ons lewens bepaal en nie ons verlede of ons sondes nie. In my gebed is dit dat jy hierdie gedeelte van Jeremia 2 vandag sal hoor en sal onthou hoe die volk vervalle was, ver van God af was. En dat dit jou sal motiveer om naby aan God te leef wat jou skoon kom maak. Want uit daardie merke, uit daar die letsels wat die lewe ook op jou kom laat het. En kom skoon was sodat jy voor hom in opregtheid kan staan, soos jy is en kan weet dat jy verlos is. 'n Ewige lewe vir jou werklikheid is. Kom ons dank die Here. Hierrok er nou saam te bid. Here ons dankie vir die wonderlike boodskap om te kan hê en die versekerings wat ons kan hê dat ons skoon gewasdes is. Skoongewas as gevolg van u genade vir ons aan die kruiser. Here baie keer laat ons toe dat dat die sonde van hierdie lewe, die foute wat ons gemaak het, laat ons toe dat dit net in ons lewens bly en verder en verder ons lewens beïnvloed. Maar dankie dat U deur Christus vir ons kom sê dat ons ons kan dit een kant skuif en ons kan vorentoe kyk na na dit wat ook voor lê wat U vir ons beplan, Here. Al wat U vra is dat ons in opregtheid vir U sal kom en ons lewens vir U sal kom aflê. Toelaat dat U Gees ons verander. En dankie dat U Gees ons verander. Dankie vir die Heilige Gees wat in ons rondom ons met ons besig is, Here. En dankie dat ons hom kan raak sien oral waar ons gaan. U kan raak sien oral waar ons gaan. Dankie dat U die lig is wat deur ons skyn en dankie dat U ons wil gebruik, Here. En dankie vir 'n simpel voorbeeld so skoenpolitoer vandag, hierdie beeld van iets wat ons raak sien, maar nie altyd verder oor dink as ons dink aan die woord nie. Mag hierdie beeld van skoenpolitoer nooit van ons selfsel te weer wees nie. Mag ons raaksien hoe dit ook 'n beeld is van u wat die merke op ons hande ooit kom skoon was. Dankie Here dat u ons rein kom maak het en dat ons in hierdie lewe kan leef in volheid omdat u ons God is. Ons voorgang, ons lei. Ons bid dit, ons vra dit in geen ander naam as die naam van ons God wat ook saam met ons is, ons God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen.